almagtig, wys, regverdig. U is vir ewig God en Here. En ons glo in U met ons hele hart. Maar ons weet ook dit is niks anders as genade alleen nie. Dit sluit aan by ons prediking vanoggend, broers en susters. Ons gaan lees uit Matteus 20, gelykenis wat jy almal redelik goed ken. Dit is die gelykenis van die arbeiders op verskillende ure gehuur. En ons gaan hierdie gelykenis bespreek onder die opskrif vanuit genade is jy gered. Vanuit genade moet jy lewe. Maar voordat ons hierdie gedeelte saam lees, gaan ons eers ons Here ook nader in gebed, en afhanklikheid en vir hom vra dat hy ook hierdie gedeelte vir ons so sal oopmaak dat dit by ons sal inslag vind. Soos wat ons lees in Spreuke, dat hy dit op die tafel van ons hart sal skryf en dat dit ook deel sal word van ons lewe. So broers, kom ons staan en aan almal van ons, kom ons word stil voor die aangesig van ons Here. Almagtige God en grote koning, ons loof U, ons prys U, ons aanbid U. As gemeente saam is dit vir ons 'n voorreg om hier te kan wees. En genade alleen dat U ons as U kinders geroep het om hier te wees. Om U te volg. Om U disippels genoem te word. En daarom besef ons, vanoggend se verrigtinge gaan nie oor ons nie. Het gaan ook nie oor die gebou om ons nie. Dit gaan eerstens oor U en U woord. Ons bede is dat U met ons vanuit U woord sal praat. Dat U die boodskap in ons harte sal vaslê. Ook veral in hierdie tyd waarin ons staan tussen Paasfees en Hemelvaart. Verder, o Here, dra ons die gemeente aan U op met al die werksaamhede wat voorlê. En ook elke lidmaat, elke familie, elke gesin, elke egpaar. Ons dink aan hulle wat siek is, ongesteld is. Aan Fred wat aansterk by die huis. Tannie Duy wat nog sukkel met haar been. Ons dink aan Tannie Esther wat die komende week weer behandeling kry. Ons dink ook aan oom Skalk wat nog steeds bedlêend is. Ons dra hulle aan U op wat verjaar. Tannie Frida wat 86 jaar oud word. Maar ook klein Bertus eis met sy verjaarsdag. Here, vergewe ons waar ons nie soms leef die dankbaarheidslewens wat ons veronderstel is om te leef, wat moet getuig van U liefde en genade nie. En help ons dat dit wat ons doen, ook dit sal verkondig aan die wêreld daar buite, 'n donker wêreld, 'n hopelose wêreld wat die boodskap van die kruis nodig het. Dit alles vra ons nooit uit verdienste uit nie. Want vanuit onsself weet ons kan ons niks verdien nie. En daarom vra ons dit in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Ons gaan die gelykenis saam lees. Let veral op die antwoord van die huisheer in verse 14 en 15, maar ons gaan tog na al die aspekte van hierdie gelykenis ook kyk, want dit skets vir ons 'n spesifieke beeld van God se koninkryk, en daarom moet ons na die gehele beeld kyk ook wat hier voor ons lê. Matteus 20 vanaf vers 1. Want die koninkryk van die hemele
is soos 'n huisheer wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. En nadat hy met die arbeiders ooreengekom het vir 'n penning op 'n dag, stuur hy hulle in sy wingerd. En omtrent die 3de uur gaan hy uit en sien ander ledig op die mark staan, en hy sê vir hulle, gaan julle ook in die wingerd, en wat reg is, sal ek aan julle gee. En hulle het gegaan. Weer het hy omtrent die 6de en die 9de uur uitgegaan en net dieselfde gedoen. En omtrent die 11de uur gaan hy uit en vind ander ledig staan en sê vir hulle, wat staan julle hier die hele dag ledig? Hulle antwoord hom, omdat niemand ons gehuur het nie. Hy sê vir hulle, gaan julle ook in die wingerd, en wat reg is, sal julle ontvang. En toe dit aand geword het, sê die heer van die wingerd vir sy opsigter, roep die arbeiders, en betaal hulle hul loon, en begin van die laastes af, tot by die eerstes, en die wat omtrent die 11de uur begin het gekom, en elkeen 'n penning ontvang. Die eerstes kom toe en dink dat hulle meer sal ontvang, en hulle het ook elkeen 'n penning ontvang. En toe hulle dit ontvang, murmureer hulle by die huisheer en sê, hierdie laastes het 1 uur gewerk. En u het hulle gelyk op behandel met ons, wat die las van die dag en die hitte gedra het. Maar hy antwoord en sê vir een van hulle, vriend, ek doen jou geen onreg aan nie. Het jy nie met my ooreengekom vir 'n penning nie? Neem dan wat jou is en gaan heen. Ek wil aan hierdie laaste een gee net soos aan jou. Of staan dit my nie vry om met my eie goed te maak wat ek wil nie? Of is jou oog verkeerd, omdat ek goed is? So sal die wat laaste is eerste wees, en die wat eerste is laaste. Want baie is geroep, maar min uitverkies. Ons lees vanoggend net tot sover. Van die begin van die geskiedenis van die mensdom af, het kuns nog altyd 'n groot rol gespeel. Dink maar vir 'n oomblik aan die eeueoue Boesman-tekeninge wat ons hier teen die mure van die grotte vind in ons eie land, by byvoorbeeld die Cederberge. Nou, van die invloedrykste werke in die geskiedenis van westerse kuns, dis ongetwyfeld die werke van Michelangelo, dit wat hy daar teen die dak en die altaar van die Sistynse kapel geverf het. Net foto's van hierdie werke skep alreeds verwondering by 'n mens vir die omvang, die pragt van dit wat hy daar gedoen het. Nou so ook die Mona Lisa van Da Vinci. Die werke van Van Gogh, Rembrandt, Raphael. En name vanuit ons eie geskiedenis soos Pierneef, Preller. En wat hierdie mense so suksesvol gemaak het, was hulle vermoë om deur verf en kleure diep met 'n mens te praat. Deur die uitbeeldings, die karakters en die tonele op 'n skilderdoek, het hulle dit reg gekry om die verbeelding, om die emosies van mense aan te gryp. In my eie huis gaan ek tog nie 'n skildery hang wat nie vir my mooi is nie. Ons hang skilderye teen ons mure waarmee ons kan assosieer. Vir meer kunsinnige mense is dit dalk prente met blokke, strepe en sirkels en ander forme van moderne kuns. Vir ander is dit dalk weer die toneel van 'n donkiekar op 'n plaaspad. Of 'n krummetartboom in die Bosveld of 'n ou Kaapse Hollandse huisie teen die hange van die Outeniqua berge. Vir elke mens is dit anders. En elke mens hang skilderye op wat met hom of haar praat, waarmee hulle in hulle lewenskonteks kan assosieer. Nou broers en susters, gelykenisse, soos die een wat ons vanoggend saam gelees het, is 'n vorm van 'n woordeskildery. In plaas van verf
en 'n skilderdoek, het Christus woorde gebruik om vir ons sekere tonele ook te skets. En deur hierdie woordeskilderye het Christus ook vir ons 'n baie spesifieke boodskap oorgedra. Maar anders as die betekenis van al die ander skilderye en uitbeeldings in die wêreld, het hierdie gelykenisse 'n baie dieper, 'n baie belangriker boodskap, oneindig groter as selfs die uitbeeldings in die Sistynse kapel. Dit is van kardinale belang vir alle mense deur alle eeue heen. En vir ons as koninkrykskinders soveel te meer so, want Christus met hierdie woordeskilderye praat met ons oor die wese van sy koninkryk. 'n Koninkryk waarvan ons as koninkrykskinders deel is. En daarom lees ons dan in vers 1, want die koninkryk van die hemele is soos 'n huisheer wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. Nou 'n werksdag in daardie dae het ook al reeds baie vroeg in die oggend begin. Die toneel wat Christus vir ons hier skets, is een van 'n huisheer wat nog voordat die son sy eerste strale by die horison gebreek het, op die markplein van die stad gestaan het, om dagarbeiders, om werkers te huur, om op sy wingerd te kom werk. Uit die konteks neem ons aan, dit was oestyd. Die werk het gewag. Nou die dagarbeiders was afhanklik van sulke geleenthede. Want die gebruikelike loon vir so 'n dag, 'n denarius of 'n penning, soos wat ons in die gedeelte gelees het, dit was net genoeg om 'n gesin vir 1 dag lank te voorsien in daardie dag. So die huisheer huur dan die werkers, en hulle begin om op sy wingerd te werk, ongeveer die tyd wat die son opgekom het. Later lees ons ongeveer teetyd, hier die huisheer nog 'n klomp werkers. En nog later, 11 uur omtrent, doen hy dit weer, en so het dit aangegaan. Maar nou moet ons besef, hoe later 'n dagarbeider gehuur word, hoe minder het hy gewerk en hoe kleiner loon het hy ontvang. Maar ten spyte daarvan lees ons hoe die huisheer laatmiddag die 3 uur nog 'n groep huur, en dan net 'n uur voordat die dag se arbeid moet eindig, hier uit die laaste groep. Nou hierdie laaste groep het nie daardie tyd nog op die markplein gestaan omdat hulle nie wou werk nie. Vanuit hulle antwoord kan ons hoor, hulle is nie die geleentheid gegee gewees om te werk nie, hulle is deur al die ander wingerdeienaars verwerp gewees. En nou sien ons, hier kom die huisheer, en ten spyte van die uur van die dag, bewys hy guns aan hierdie mense, en hy sê vir hulle, kom werk julle ook op my wingerd. Nou daar was regtig nie meer tyd om enige sinvolle werk te doen nie, om 'n groot bydra tot die dag se arbeid te lewer nie. Want hoeveel werk kan mense regtig in 'n uur se tyd gedoen kry? Maar steeds, lees ons, was die huisheer hulle genadig. Steeds het hy vir hulle die geleentheid gegee om te kan werk. Nou later in hierdie toneel wat Christus vir ons skets, hier vanaf vers 8, sien ons hoe dat die werkers ongeveer skemertyd hulle lone ontvang. En hier gebeur 'n vreemde ding. Ons lees al die werkers ontvang 'n volle dag se salaris. Selfs die wat net 'n uur gewerk het. Maar meer as dit, die wat laaste begin het, kry ook eerste hulle geld. Vers 9 en 10, die wat omtrent die 11de uur begin het, het gekom en elkeen 'n penning ontvang. Die eerstes kom toe en dink dat hulle meer sal ontvang, en hulle het ook elkeen 'n penning ontvang. Hieroor was die ander arbeiders
Die werkers wat vroeg die môre al reeds begin het, glad nie gelukkig nie. Hulle konfronteer die huisheer en sê vir hom, dis mos nie regverdig nie. Ons het die hele dag gewerk en in die son gestaan. Ons verdien ons baie meer as die klomp wat nou net eers hier begin het. My broers en susters, om die huisheer se antwoord te verstaan, moet ons in ag neem wie die karakters voorstel wat Christus en met hierdie gelykenis uitbeeld. Hierdie eerste werkers verteenwoordig 3 groepe mense. Eerstens verwys die eerste werkers na die disippels. In die voorafgaande gedeeltes vind ons die verhaal van die ryk jong man. En vir veral Petrus was die gesindheid wat daarin aangespreek was nie duidelik gewees nie. Daar het by van hulle 'n tipe grootheidswaan ontstaan, want hy en die ander disippels was dan bereid om alles te los en om Christus te volg. Hulle het dan reg gekry presies dit wat die ryk jong man nie kon doen nie. Die tweede groep wat verteenwoordig word deur die eerstes is die Jode. Nou hierdie gelykenis vorm deel van Jesus se laaste bediening hier op aarde. En ons weet die evangelie was besig om oor te gaan van slegs Jode ook na heidene, natuurlik die wat uitverkies is, in vervulling van die belofte aan Abraham, jy sal 'n seën wees vir alle nasies. Nou die lesers wat in die tyd toe Matteus hierdie evangeliesbeskrywing geskryf het, geleef het dit heel waarskynlik in die konteks verstaan dat die eerste werkers die Jode was en die laaste werkers die heidene wat ook geroep was. Die laaste groep wat deur die eerste werkers waarna die eerste werkers verwys was die Fariseërs. Nou broers en susters, die Fariseërs het 'n godsdienstige hoogmoed gehad wat absoluut gebaseer was op werkheiligheid. Hulle het gedink dat hulle werke, dit wat hulle alles hier gedoen het en die godsdiens wat hulle so hard beoefen het en die mense wat hulle so bestraf het, hulle op 'n baie hoër vlak in die oë van die Here geplaas het as al hierdie ander mense. Hulle het met ander woorde gedink, hulle arbeid bring vir hulle 'n groter loon. Maar wat was Christus se antwoord aan hierdie 3 groepe? Hoe het hy hierdie sieninge aangespreek in hierdie woordeskildery wat hy geskets het? Aan die disippels het hy gesê, julle het geen rede vir enige hoogmoed nie. Dit was nie Petrus of die ander disippels se inherente goedheid of superioriteit wat gemaak het dat hulle in staat was om alles te los en Christus te volg nie. Dit was guns wat aan hulle bewys is, genade alleen dat hulle geroep is. In terme van die gelykenis, die huisheer was nie verplig om werkers op die markplein te huur nie. Hy was nie die een wat in die verleentheid is nie. Die werkers was afhanklik van die huisheer wat hulle geroep het. So Christus sê hier vir hulle, daar is niks waarop een van julle, een van die disippels of enige ander gelowige in homself kan roem vir dit wat hy gedoen het nie. Dis genade alleen dat hy geroep is. Vir die Jode sê Christus, die tyd wanneer God 'n mens roep, die tyd wanneer hy jou tot bekering lei in jou lewe, maak nie saak in die prentjie wat hy van sy koninkryk skets nie. Niemand word op 'n hoër troontjie geplaas omdat hulle
vroeër in hulle lewe geroep is nie. Of langer in diens van die koninkryk gestaan het, spesifiek soos wat die Joodse volk gedoen het nie. Die guns wat aan 'n mens bewys word, dis God se guns. En hy bewys dit deur sy genade, soos wat hy daaroor beskik. Beide die eerstes en die laastes het in die oë van die huisheer gelyke belang, gelyke status gehad. En daarom sê Christus, 'n Jood het geen gronde om op 'n heiden wat gered word neer te kyk nie, want hulle het presies dieselfde genade ontvang. Vers 16, so sal die wat laaste is eerste wees, en die wat eerste is laaste. Baie is geroep, maar min uitverkies. Nou op daardie stadium weet ons Christus was in 'n groot stryd gewikkel met die skrifgeleerdes en die fariseërs, soos wat ons ook gesien het met die samevatting van die wet in Matteus 22. En teenoor hulle werkheiligheid bied hierdie gelykenis 'n baie harde en 'n baie definitiewe antwoord. Die feit dat die eerste werkers net soveel loon ontvang het as die laaste werkers, spreek boekdele oor die waarde van hulle werke. So Christus skets hier vir die fariseërs 'n prentjie wat baie duidelik stel dat al hulle werke, maak nie saak hoe lank hulle werk nie, net so min beteken soos die arbeid van die werkers wat maar skaars 'n uur op die wingerd gewerk het. Net so min soos wat die laaste arbeiders 'n hele dag se loon kon verdien, net so min kon die eerstes, die fariseërs met al hulle werke 'n dag se loon verdien. Nou onthou, omdat 'n dagloon 'n denarius of 'n penning net genoeg was om vir 'n gesin een dag te voorsien, om een dag te bly leef, was hierdie dagloon lewe vir hierdie arbeiders. So wat Christus hier vir die fariseërs sê is, al werk jy jou hele lewe lank, al doen jy alles tot die beste van jou vermoë en al dink jy dat jy goed doen, kan jy as mens, fariseer of nie die lewe vir jouself verdien nie. Nou weet jy die houding wat ons sien by die eerste werkers in hierdie gelykenis, is presies die gesindheid wat ons sien by die ouer broer in die gelykenis van die verlore seun. Ons ken daardie gelykenis ook baie goed. Toe die jonger broer teruggekom het na sy vader toe, lees ons daar die ouer broer was nie bly nie. Die ouer broer was kwaad geweest. Want hoeveel nog van sy erfdeel moes na hierdie jonger boetie van hom gaan? Dit het nie vir die ouer broer gegaan oor die geluk of die eer van sy vader nie. Dit het vir hom gegaan oor sy vader se besittings, die erfdeel wat hy gedink het om toekom. En net so gaan dit hier vir die eerste werkers nie oor die voorspoed van die wingerd van die huisheer of die eer van die huisheer nie. Dit het vir hulle ook gegaan oor die loon wat hulle dink hulle toekom op grond van die werk wat hulle gedoen het. En daarom sê die eerste werkers vir die huisheer, vers 12, hierdie laastes het 1 uur gewerk en u het hulle gelyk op behandel met ons wat die las van die dag en die hitte gedra het. Ter die fariseërs het hulle goeie werke nie gegaan oor die eer van God nie. Dit het vir hulle gegaan oor die loon, oor die lewe wat hulle daardeur probeer verdien het. Hulle gesindheid was verkeerd en daarom vra die huisheer ook vers 15, is jou oog verkeerd omdat ek goed is? So Christus sê hier vir Jood of 'n disipel, vir Jood en vir fariseer, julle het niks om op te roem nie. Want julle kan uit eie krag niks verdien nie.
Die guns, die loon, die lewe wat God aan sy kinders gee, dis genade alleen. Dit kan nie deur die werke van 'n mens verwerf word nie. Verse 14 en 15, neem dan wat jou is en gaan heen. Ek wil aan hierdie laaste een gee net soos aan jou. Of staan dit my nie vry om met my eie goed te maak wat ek wil nie. Nou weet jy, as ons hierdie boodskap moet skets in terme van ons werklikheid vandag, dan kan ons dit ook doen deur twee skilderye teen 'n muur langs mekaar voor te stel. Op die een skildery, aan die een kant, sien ons die prentjie van hierdie wêreld, die sondige mensdom. En om die tonele op hierdie skildery te skets, is eintlik baie maklik. Ons kan maar net 'n koerant optel. Moord, diefstal, egbreek, werkloosheid, hongersnood, armoede, die eie ek aan die orde van die dag. En hierdie is 'n donker prentjie, 'n hopelose prentjie. Mense wat mekaar vertrap om bo aan hierdie prentjie uit te kom. En hoe meer hulle met mekaar stoei, en hoe meer hulle met mekaar spartel, hoe dieper sak hulle weg in hierdie chaos, totdat hulle self ook in die hopeloosheid in verdwyn. Maar broers en susters, die toneel op die ander skildery lyk heeltemal anders. Op hierdie skildery sien ons 'n prentjie van hoop, van lig, van genade. Hier sien ons 'n heuwel. En op hierdie heuwel staan daar 'n kruis wat spreek van versoening en van selfopofferende liefde. Die beeld van ware vrede en lewe. En dit wat die karakters van die eerste skildery, die ander prentjie, nie kan of kon doen nie, dis hier verwesenlik. Hier aan die kruis is dit tot vervulling gebring vir elkeen wat God in sy genade roep as sy kind. Nou selfs op die oog af staan die twee tonele in absolute kontras. Die twee wêrelde, die twee werklikhede kan nie met mekaar versoen word nie. Aan die een kant is dit selfsug, die eie ek. Maar aan die ander kant absolute selfopofferende liefde. Dis duisternis teenoor die lig, dood teenoor die lewe. Twee tonele, twee werklikhede langs mekaar, maar in werklikheid wêrelde van mekaar geskei. En hierin, broers en susters, hierin sien ons die genade. Want net so min soos wat een van die karakters uit hierdie eerste prent, hierdie eerste werklikheid, homself uit hierdie chaos uit kan lig, kan oorspring van hierdie een prent tot die ander prent. Net so min kan die mens homself red. Christus skets vir ons, die mens kan nie sy eie loon verdien nie. Dis onmoontlik. Ons het so ver geval, selfs ons beste werke is met sonde bevlek. Romeine 3 vers 9 tot 12, wat dan? Het ons enige voorrang? Hoegenaamd nie. Want ons het tevore al Jode sowel as Grieke beskuldig dat hulle almal onder die sonde is, soos geskrywe is. Daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. Hulle het almal afgewyk, saam met hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie. Daar is selfs nie een nie. Maar God het ons nie oorgelaat aan hierdie eerste werklikheid nie. In sy liefde het hy sy seun gestuur.
het hy vir ons die skildery van die koppie met die kruis geskets. En daardeur het hy ons vanuit hierdie hopelose en hierdie donker prentjie van 'n verlore wêreld uitgehaal. Daardeur het hy vir ons die spasie tussen hierdie twee werklikhede oorbrug. En plaas hy ons onder die kruis in die lig van sy genade. Nie omdat ons het verdien het nie, maar uit genade alleen, deur Christus se verdienste, het ons die loon ontvang wat hom alleen toekom. En ons weet Christus het nie net 'n dag lank in die son gestaan en op 'n wingerd gewerk nie. Vir daardie loon het hy vir sy kinders helse smarte ervaar. Broers en susters, om onder die genade van God te staan, is geen rede vir roem nie. Dit is geen rede vir hoogmoed of 'n grootheidswaan nie. Met die wêreld is ons een in die sonde. Al wat ons onderskei van hierdie donker, hopelose prentjie, is die genade van God alleen. Nou die wonderlike van die genade is dat ons as kinders van God ook nie meer slawe is van die grense van hierdie sondige werklikheid van die eerste skets nie. Deur die krag van God, die leiding van die Gees, kan ons bo die hoogmoed, kan ons bo die werkheiligheid en al die ander eienskappe van ons sondige natuur uitstyg. Omdat ons vanuit genade gered is, en nie vanuit onsself nie, hang ons groei ook nie net van onsself af nie, maar van hom wat ons gered het. Omdat ons vanuit genade gered is, moet ons vanuit genade en in genade leef. In Christus is ons bevry van die dinge wat ons aan daardie donker, hopelose prentjie gebind het. In Christus het God aan ons die loon betaal wat ons nie kon verdien nie. En deur die leiding van die Gees kan ons al daardie verkeerde gesindhede, soos wat hy ook aangespreek het in die gelykenis van disipel, van Jood en van Fariseer agterlaat. Dis juist deel van die genade wat hy in ons bewys, dat ons in hierdie lewe nie alleen staan nie, maar dat hy met ons is. Die boodskap van die gelykenis vir vandag handel oor die implikasie daarvan om vanuit genade alleen gered te word. As ons waarlik daardie feit verstaan, as ons besef dat dit genade alleen is, dan sal dit tog ons uitkyk op die lewe bepaal. Dan sal ons erns daarmee maak om ons gesindhede tot eer van God te rig. Dit sal ieder en elk van ons verhoudinge beïnvloed. Dit sal ten alle tye ons optrede stuur. Broers en susters, dit sal ons dankbaarheidslewens definieer. Want besef u, ons is die laastes. Ons is daardie werkers wat op die einde van die werksdag geroep is. Daardie wat God in sy genade nog geleentheid geskenk het om op sy wingerd te werk. Maar watter reg het ek dan as mens, al is ek 'n koninkrykskind, om op my troontjie te sit en neer te kyk op diegene wat nie kinders van God is nie? As dit nie vir die genade van God was nie, was ek daardie moordenaar wat verhoorafwagtend is, of daai bedrieër wat 'n lewenslange vonnis uitdien, wat met 'n klomp mense se geld weggehardloop het. So dit vra van ons om te gaan dink oor jou gesindheid. Gaan dink oor jou verantwoordelikheid teenoor daardie sondaar in die nood. En wie sê vir my daardie persoon is dalk nie ook 'n medebroer of suster in Christus van my nie?
Ook een wat in die wingerd moet werk, maar dalk nog net nie geroep is om dit te doen nie. Wat oor 'n week of 'n maand of 'n jaar dalk saam met my in die kerkbanke sal sit nie. Dink aan die rower aan die kruis, wat oomblikke voor sy dood uit die duisternis uitgeruk is. As ek waarlik besef dat ek deur genade alleen gered is, sal ek ophou om my maatstaf te rig op grond van my en ander se werke, op grond van dit wat ons doen. Dan sal ek nie wonder wie het almal gesien tot hoe laat ek nou die aand by die bazaar gewerk het, of hoe dik die koevertjie was wat ek in die bordjie gegooi het nie. Dan sal ek anders kyk na die man in die gemeente wat dalk 'n drankprobleem of so iets het. Na die meisiekind wat buiteegtelik swanger geraak het. Mense, dan sal ek ophou neerkyk op my medegelowiges wat struikel en sal ek hulle in liefde ophelp soos wat Christus my in liefde uit hierdie donker werklikheid uitgehelp het en in die skadu van sy kruis geplaas het. Want dis genade alleen wat my in die skadu van daardie kruis geplaas het. Dis genade alleen dat ek hier kan staan en sê ek is 'n koninkrykskind. Dis genade alleen wat die verskil maak in elke kind van God se lewe. En wat 'n pragtige, wonderlike lewensprentjie skets God nie vir sy kinders nie. Sola gratia. Uit genade is ons gered. Vanuit daardie genade moet ons lewe. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God, grote God en ewige God. Here, ons aanbid ook 'n genadige God, ons verlosser en ons Here. As gelowiges bely ons dat U gekom het as 'n redder, as ons saligmaker. As gereformeerdes glo ons dat dit alles genade is, dat U so daaroor beskik het. As van die laastes wat geroep is om ook op die wingerd te werk, vergeet ons egter maklik, so maklik, om in en vanuit daardie genade te leef. Daar is nie tyd vir geestelike hoogmoed nie. Daar is nie plek vir wettisisme of werkheiligheid nie. Vanuit genade is ons geroep as die kinders. En besef ons, daarom moet ons ook in die genade lewe. Maar vanoggend waar ons hier saam is, o Here, besef ons ook, ons kan nooit vir U genoeg dankie sê vir die genade wat ons so onverdiend ontvang het nie. Ons loof en ons prys U heilige naam. Amen. Ek gee geleentheid vir